Afrikaanse Hoërskool Saafeld. 'N Theater van drome. Drome word gemaak en drome word gebreek. En die droom wat vandag hier afspeel is die Premier Interschools kragmeting tussen 'n Afrikaanse Hoërskool en Parel Gymnasium. Die besoekers, die beginspan van Affies Werner, Vry van Dijk en Smits, die voorry Minting Hamman en die Kruivenweek speler JD Hatting, die slotpaar Stefan McDonald, Albert Smit en Roan Liepwild, die los trio Hougeris Top en Rys Skooman, hoog aangeskryf, die skramskakel ook met die bynaam Boobo. Janko Purchase het verlede jaar die SA skole trui oor die kop gedra, die binnensenter kaptein van Affies. Sy nuwe sentermaak Nick Grobler was fantasties in hulle oorwinning van 33-31 oor Garsfontein verlede naweek om as die konings van Pretoria van 2024 gedoop te word. Van Ruben Groenewald in die laaste vesting het verlede jaar die Bloubulle by die Grand Como onder 16 toernooi verteenwoordig en is in 'n graad 11. Die reserves Swart, Kreer, Botus, Christian de Wet, Johan Foster, Elwin Jansen van Vieren, Zirk Meyer en Igo Snyman. Die africhters van Affies, Roan Jacobs en sy assistent Jaco Koch. Koch natuurlik jarelang die hoofafrigter van Affies se eerste span gewees. En sy aanslag in die rolmaalbeweging het hierdie week tot baie gesprekke gelei. Helmut Leeman, die voorspeler-afrigter van Parel Gymnasium, sou aan die syde van die land hard gewerk het in die week aan 'n plan hoe om daardie beweging te stop. Jean-Jacques Depree, Davie Stemmet en Marcus Miller, of althans Eli Williams die voorry, Quinton Potgieter en Marinus Daling, hulle is die slotpaar, en Koeglenberg, Kotse en Nicholas Nel, die broer van Lou Nel van die Maties, wat die los trio vorm. Meldvoljoen, hy het 18 kg in die voorseisoen afgeskit om sy plek in te neem as die skrimskakel, en Chandler Green, hoog aangeskryf die loskakel van Parel Gymnasium. Hy is die man wat al die toukies gaan moet trek. Freek de Kok, die skuif na heel agter met die besering aan Josh O'Neill en Emmanuel Prinsloo, maak sy buiging in 2024 op die regter vleuel. Gimmies gespeel het Green met so 'n steekskoppie nadat hy amper misgetas het. Pragtig herstel deur Chandler Green. Die eerste Green na Quinton Potgieter aan die buitekant, Emmanuel Prinsloo. Emmanuel Prinsloo van die regtervoet. Eerste punte Parel Gymnasium. Cup is magic. Look at this good ball in front of him. Prinsloo did extremely well. Just getting around there, straightening up and powerful running through and dots it down for the first try. King threat that Affies have thrown. Weer Parel Gymnasium wat gestraf word en het was weer Eli Williams. Through Pienaar. Pienaar, Treffy Gilbert. Vlaas skiet omhoog. Gee nie helemaal na wens in die Purchase. Hy sien spasie en aantrek Janko Purchase. Affies op die voorvoet, Groenewald. En Prinsloo wat so byna onderskep. The Paul Kim defense to answer questions and that's an extra 3 points on the board. Sit teenrust uit Parel Gymnasium 7, Affies 6. Pienaar. En 'n kort aangeen is Igenroo wat deurbars en aantrek Igenroo. Affies op hulle voete. Pretoria op hulle voete. En vir die eerste keer in hierdie kragmeting Afrikaanse Hoërseunskool in die voortou. It's been a swing in momentum. There is a huge scrum penalty. Ja, en hierdie pak van 'n Parel Gymnasium wat verkrummel op hierdie stadium op die for Daling as Pienaar adds voet. Nicholas Grobler weer goeie bal besit en is Emmanuel Prinsloo hierdie keer kry hy wel die onderskep en Emmanuel Prinsloo, hy gaan nie gevang word nie en dit is hoe vinnig 'n wedstryd kan verander. Die aangee van Ruben Pienaar en die broodmandjie van Emmanuel Prinsloo. Sy tweede drie, Gymnasium se tweede drie, Gna Kotti Kotse. Maria se duikslag op Kotse. Is hier waar Parel Gymnasium uiters gevaarlik is. Aangeslaan aan die buitekant. Maar Stefan Gelnoe het voordeel gespeel en is 'n strafskop voordeel. Op
opportunity to get 3 points. Tien onbeantwoorde punte en Parel Gymnasium is terug in die voortou. Interessant te vat nie. Lippold, hy maak so 1 meter of 2 oor die voordeellyn. Skuman bekyk sy opsies en vanaf is Ruben Pienaar. Hy tref goed. Vlaas skiet omhoog en is Affies wat weer die voortou neem wat Supersport Schools al gebeeld sent het. Munting Haman, maar is 'n strafskop in Gymnasium obstruksie. Die hoofveld van Afrikaanse Hoërseunskool. En is de Kok, hy tref goed. Vlaas skiet omhoog. Parel Gymnasium terug in die voortou. En is 'n strafskop. Meld Viljoen, jy kon gespeel het daar. Althans, Andrei Skuman. Just an important kick here. And a quick kick. And he's kicked it out directly. Ja, is Freek de Kok wat die wou kansen vat om 'n paal te tref nie. En is Parel Gymnasium wat met 'n enkele punt as oorwinnaars van die veld gaan stap. In hierdie Premier Interschools kragmeting. Emmanuel Prinsloo, Emmanuel. Wat 'n ongelooflike ervaring moes vandag nie gewees het nie. Ja, net sê was baie 'n lekker ervaring, weet ons het deur die week dus hard gewerk om hier te kan speel. Coaches het vir ons 'n plan gegee en ek dink ons het dit baie goed uitgevoer vandag. So ja, ek's baie trots op elkeen wat vandag gespeel het en ja, Affies is 'n great span. So ja, ek's baie dankbaar. Emmanuel, jy is 'n voorbeeld van hoe vinnig dinge kan verander. So rukkie gelede nie in die eerste span gespeel nie, daar het 'n besering gekom. Natuurlik, jy het jou kans met albei hande aangegryp en hier staan jy nou. Ja, ek is baie dankbaar, jy weet, enigiets kan gebeur in rugby as jy geleentheid kry om te speel, dan moet jy dit maar met albei hande gryp. En ja, ek love die span, A-span, B-span, al die spanne, ek is net baie dankbaar. Okay. Baie, baie geluk met jou vertoning en ook met julle wen. En Emmanuel gaan die prys van die verteenwoordigers van Sportsman's Warehouse ontvang as die speler van die wedstryd in die Premier Interschools kragmeting tussen Parel Gymnasium en Afrikaanse Hoërseunskool.